Welkom by hierdie oorsig van uitgawe, betekening en indiening, drie fundamentele prosedurele stappe in Suid-Afrikaanse siviele litigasie. Begrip van hierdie sleutelkonsepte is noodsaaklik om te verseker dat regsgedinge korrek ingestel, gekommunikeer en in die hofstelsel aangeteken word. Probleem verwys na die formele proses om wettige toestemming te verkry om 'n eis in 'n hof in te stel. Wanneer 'n dokument, soos 'n dagvaarding of kennisgewing van mosie, uitgereik word, word dit formeel deur die hof geëndosseer en geverifieer. Die uitreikingsproses behels tipies die indiening van die dokument by die hof se griffier, waar dit met 'n saaknommer en datum gestempel sal word, wat aandui dat dit amptelik deur die hof erken is en gereed is om in regsgedinge gebruik te word. Byvoorbeeld, wanneer 'n eiser wil 'n regsgeding begin, sou hulle 'n dagvaarding by die hof uitreik deur dit by die griffier in te dien. Die griffier sal dan ken 'n saaknommer toe en stempel die dagvaarding, wat amptelik die begin van die regsproses aandui. Diens verwys tot die proses van die lewering van regsdokumente aan die party of partye wat by die regsprosedures betrokke is en verseker dat hulle formeel in kennis gestel word van die regstappe wat geneem word. Dit is 'n kritieke stap, aangesien die hof bewys vereis dat die verweerder, respondent of ander party behoorlik ingelig is oor die aksie. Betekening moet geskied in ooreenstemming met die voorgeskrewe reëls, soos persoonlike betekening, betekening per pos of betekening deur 'n balje. Byvoorbeeld, een keer 'n dagvaarding is uitgereik, dit moet aan die verweerder beteken word. Dit word gewoonlik gedoen deur die balje of 'n ander gemagtigde persoon wat die dokument by die verweerder se adres of plek van besigheid aflewer, of deur 'n meer formele metode indien persoonlike aflewering nie moontlik is nie. Indiening verwys na die indiening van regsdokumente aan die hof vir amptelike rekordhouding. Wanneer dokumente ingedien word, word hulle deel van die hof se rekord van die saak en word dit toeganklik gemaak vir die betrokke partye en die hof. Indiening verseker dat die dokumente in die hof se stelsel gestoor word en dat alle partye die korrekte kopie het. Byvoorbeeld, na diens, die kennisgewing van versoek moet by die hof ingedien word, tesame met enige ondersteunende beëdigde verklaringe om mosieverrigtinge te begin. Indiening verseker dat die hof 'n volledige rekord het van die dokumente wat deur elke party ingedien is vir verwysing tydens die verrigtinge. In Suid-Afrikaanse regsgeleerdheid is noodsaaklik om die afsonderlike, maar onderling verwante stappe van uitreiking, betekening en indiening te verstaan. Uitreiking merk die amptelike begin van 'n saak met hofgoedkeuring, betekening verseker dat die ander party ingelig word, en indiening skep 'n formele rekord van dokumente. Begrip van hierdie prosesse verseker 'n gladde vordering deur die hofstelsel. Soos jy vorder in jou studies, onthou die belangrikheid van hierdie stappe in regsprosedures. Sterkte met jou akademiese reis.